Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 11, die verlange na God in Sion. Ons geheeteks is in Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Ek lees weer Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir die voorreg om nog 'n Bybelstudie te doen. Dankie vir u teenwoordigheid. Ek bid dat u hierdie studie sal seën en dit op ons harte sal neerskryf. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat u ingeskakel het. Ons is by Donderdag die 14de Maart. Onbeweeglik soos die Sionsberg. In die begin vra die lesie, hoe word diegene wat die Here vertrou in Psalm 125 vers 1 en 2 uitgebeeld? Dit lees soos volg. 'n Bedvaartslied, die wat op die Here vertrou, is soos die berg Sion wat nie wankel nie, maar bly tot in ewigheid. Rondom Jerusalem is berge, so is die Here rondom sy volk van nou af tot in ewigheid. Die wat op die Here vertrou, word met Sion vergelyk, wat 'n simbool van standvastigheid en krag is. Die aanskoulike berge wat Jerusalem omring, boesem geloofsekerheid en goddelike beskerm by die psalmdigter. Psalm 32 vers 7 en 10 lees, U is die skuilplek vir my, U bewaar my vir benoudheid, U omring my met vrolike gesange van bevryding. Vers 10 lees, Die goddelose het baie smarte, maar hy wat op die Here vertrou, met goedertierenheid sal hy hom omring. Die berge waaroor die goddelose regeer, val in die see as gevolg van die bewende aarde. Psalm 46 vers 3 lees, Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Maar aan die ander kant, het ons die indrukwekkende bestendigheid van die berg waarop Jerusalem gebou is, Sion, wat 'n diepe vertroue inboesem. Hierdie vertroue in God se beskerming word al sterker te midde van die pynlike werklikheid waarin ons leef. Ten spyte van al die boosheid, beskaam die hoop nie vir die kinders van die Here nie. 'n Vraag hier in die middel sê, lees Psalm 125 vers 3 tot 5, wat soos volg lees. Want die scepter van die goddeloosheid sal nie rus op die erfdeel van die regverdiges nie, sodat die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. Here, doen goed aan die goeies en aan die wat opreg is in hulle harte. Maar die wat langs krompaaie wegdraai, sal die Here laat vergaan saam met die werkers van ongeregtigheid. Vrede oor Israel. Die lesie vra, hoe word die regverdige versoek? Watter les put ons hieruit? Ongelukkig kan die sukses van die goddelose tot mismoedigheid lei en kan selfs ons in die versoeking lei om soos die goddelose te begin lewe. Psalm 94 vers 3 sê, Hoe lank sal die goddelose, o Here, hoe lank sal die goddelose jubel? Die Sionsberg se onoortreffelike standvastigheid beskut egter nie diegene wat graag die Here wil verlaat nie. Dit staan elkeen vry om hulle hande na onreg uit te steek. Die Here is regverdig en vel dieselfde oordeel oor die afvalliges as die ander onboetvaardige sondaars. Ons kan steeds op die goedheid van die Here staatmaak, selfs al verstaan ons nie wat aangaan nie. Ellen G. White sê in Steps to Christ, bladsy 106 en 107 die volgende. Die sondeval, die vleeswording van Christus, die feit dat hy weer lewendig geword en uit die graftebome tevoorskyn gekom het, en vele ander Bybelonderwerpe is verborgenhede, te moeilik vir die mens om te verklaar, wat nog te sê te verstaan. Ons het egter geen rede om die woord van God in twyfel te trek nie, want ons kan nie die weë van die voorsienigheid verstaan nie. Oral in die natuur is immers wonderbaarlike raaisels wat die mens laat kopkraap. Waarom is dit vir ons enigszins verrassend dat die geestelike wêreld ook onbegryplike raaisels het? Die enigste moeilikheid hier is die swakheid en bekrompenheid van die menslike verstand.
In die skrif skenk God ons afdoende bewyse dat hierdie raaisels en verborgenhede van hom afkom. Derhalwe behoort ons nie te twyfel in sy woord, net omdat ons nie die verborgenhede van die Godsplan kan verstaan nie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons verstaan nie altyd wat die verborgenhede is nie, Here. Ons verstaan nie altyd u plan nie. Maar Here, as ons u pad volg, dan sal ons weet ons is veilig. Dan is ons op die Sionsberg. Dankie Here dat u ons red en dat u ons insig en wysheid gee en die paadjies wat ons moet loop nou bekend maak aan ons. Dankie Here dat u ons oë oop maak. Ek bid Here dat u lig deur ons sal skyn en dat ons nie vir onsself sal kyk nie, maar ons oë gefestig hou op u. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.